Maar okay, ek wil vir julle 'n storie vertel eintlik. Ek het nou gewonder hoe moet ek dit nou doen want ek wil 'n gedeelte uit die Bybel uitlees, maar en ek wil ook 'n getuienis vertel, maar ek dink ek gaan nou maar begin met die storie eers. Ons was so die rukkie terug, die begin van die jaar. Toe is ons almal nou nog op vakansie dink ek omtrent en ons kry 'n boodskap. Onthou ek die oggend vroeg, ek het alweer begin werk. Dit was vroeg in Januarie. En die wet stuur vir my 'n boodskap wat sê vir my sê hoorie, maar weet daar het nou 'n vreeslike ding gebeur in Rosendal. Een van ons vriende, kappels, 'n gesin. Ons is baie erg oor hulle want hulle is ook soos ons, hulle het 'n groot gesin met baie kinders. So ek weet ons het altyd 'n noue eintlik parallel met hulle in elk geval en sy sê vir my hulle een kind is dood. Met hulle oudste kind. Hy's 18 dink ek. Dit was 18 of 19 in elk geval. Yes, en ek bedoel nou sê sy eers maar sy kan dit nie glo nie, sy dink dit is 'n fout. Kan nie wees nie, dis nou nie die waarheid nie en ons volg nou op en dit is toe nou die waarheid. Jy weet hierdie ouetjie is ek bedoel regtig 'n jong ouetjie met soos ek nou gesê het, sterre in die oë en ek bedoel groot drome. En hier ewe skielik is dit nou net weg en ons is nou verslaan. Ek bedoel onmiddellik wil jy nou weet, maar wat het nou gebeur? Want jy dink net eers maar hy het seker 'n kar ongeluk of hulle het so iets gebeur in 'n geval en langs die kort, hy het sy eie lewe geneem. Dit is nou hoe hy oorlede is. En dit was vir ons 'n verskriklike skok en 'n hartseer uit die aard van die saak en ek bedoel vir almal nou. Maar daai vakansie, die Desember vakansie, het ek heeltyd hierdie ouetjie, sy naam is Lindley, gebruik as 'n motivering vir my eie kinders. Dan sê ek vir hulle, Jesus, weet julle het alles, julle is in hierdie nice skool, julle het soveel geleenthede. Ek meen ons gee vir julle 'n huis. Ons gee vir julle al hierdie goeders, ek meen ons breek ons nekke om vir julle nou geleenthede te gee, maar dis asof julle nie eintlik iets doen met dit nie. Ek bedoel julle geniet dit net maar net half. Maar ek wil jy woeker nie met iets nie. Vat nou byvoorbeeld vir Lindley, sal ek nou vir hulle sê. Kyk hoe werk hy. En dan sê ek vir hulle, hy het hierdie talent en dis wat hy daarmee doen en dis hoe hy doen en hy's 'n vreeslike kunstige kind. So hy het byvoorbeeld trouuitnodigings en weet handwritten trouuitnodigings wat hy nou geteken het. Prentjies en goeders vir 'n plek wat 'n trouvenue is daar, ongelooflik. En hy het sy eie cartoon wat hy geskryf het. Jy weet wat hy nou byvoorbeeld uitbring met 'n cartoon strip wat hy nou self die illustrasies doen en so aan. Dis kinders wat gehomeschool is, so hulle is nou nie soos ons kinders nou in die mainstream nie. Alternatief baie kunstig en so aan. En ek bedoel en hoe dit my nou maar geïnspireer het hoe hierdie ouetjie op die wêreld waar hy is met dit wat aan hom toe bedeel is absoluut daarmee die meeste maak. Hy hardloop met dit. En dan gebruik ek hom en sê ek hy moet julle nou motiveer. En ek het hom gebruik as 'n aanmoediging. So ek bedoel toe dit nou Januarie kom en hierdie kind is nou weg. Dis dit vir my verskriklik sleg want ek wou hy was nou vir my soos ek nou sê hy was nou 'n simbool gewees van iemand wat nou wel hoop het en wat nou move en wat nou go. En ek bedoel nou in 'n geval en dit was nou waarmee die jaar begin het en die feit dat hy sy eie lewe geneem het uit die aard van die saak binne my brein nou met my dandelion en oë van weet dit hoe ek nou. Hoe kan dit nou wees? Jy weet, en nie net vir my nie. Ek bedoel ek dink dit is mos nou maar hoe dit is, né? Jy kan nie glo dat dit kan gebeur nie en as dit nou gebeur is dit hierdie verskriklike ding en hierdie skande en hoe kan jy en wat? So dis nou maar die ding wat 'n ou mee sit. So toe besef ek hoorie maar ek het nodig om iets te verstaan van God af rondom hierdie ding. Ek bedoel ek kan nie met my ou mens oë of my ou manier van dink nou dink oor hierdie situasie nie. En spesifiek nou oor die feit dat hy nou sy eie lewe geneem het was nou vir my baie sleg geweest en vir almal natuurlik. En ek onthou net ek sê vir wet maar ek probeer net ek wil net so graag sin maak van dit. Is dit moontlik byvoorbeeld dat 'n ou jou eie lewe kan neem en dit is okay met God of is dit hierdie fatale sonde wat jy nou nooit kan van terugdraai nie? En ek wil nou graag 'n antwoord hê want ek wil nou ook vir hulle die ouers nou 'n antwoord kan gee en vir hulle kan sê hoorie maar julle dit is dink ek wat God daaroor sê. En ek lê die aand in my bed en ek onthou ek in die wet praat so half daaroor en ewe skielik slaan dit my toe nou uit die bloute uit. Toe dink ek maar Simpson se storie. Want Simpson het uiteindelik gesterf aan sy eie hande. Toe dink ek ja maar dit is amazing. En toe ek wil dit het my so geruk aan my binnekant toe ek dit besef uit nêrens uit. En ek julle ken nou Hebreërs 11 en Hebreërs 12. Ons het al baie daaroor gepraat. Ek weet nie hoeveel van julle ken nou nie Hebreërs 11 en Hebreërs 12 nie. Ons hoef nou nie daarop in te gaan nie, maar jy gaan lees dit gaan oor hierdie wolk van getuies waarvan God praat. En dan sê hy dit is hierdie groepering mense wat ander mense aanmoedig. Wat wel ek dink iets kan sien, iets van die belofte kan sien en hulle word 'n aanmoediger. En ek dink net maar dis presies wat ek gedoen het met Lindley se getuienis vir my kinders daai vakansie. Ek het hulle aangemoedig met sy getuienis terwyl hulle nog geleef het. En toe dink ek by myself flip het, want hulle in daai Hebreërs 11, weet julle kan nou gaan kyk, dan noem hulle al hierdie geloofshelde, dan sê hulle maar Abraham was 'n aanmoediger.
met Jakob was 'n aanmoediger, Moses, al hierdie geloofshelde, Dawid, hulle noem hulle so, dan sê hulle, jy weet, hierdie ouens het dit wat God vir hulle gegee het om te doen in hulle leeftyd, het hulle gedoen, en op grond daarvan het hulle getuienis ontvang, en op grond daarvan moedig hulle ons vandag aan om die wedloop te voltooi, of om aan te hou. Dink ek, maar dit sal nice wees as Samson nou byvoorbeeld, die ou wat gesterf het aan sy eie hande, nou genoem word in hierdie elite uitgeleese groepering van top geloofshelde, die ouens, die manne van die manne in die Bybel. En toe ek gaan kyk, en julle kan dit gaan check, in Hebreërs 11, dan staan daar, en hy noem hy al die ouens, en dan kom hy, dan sê hy, en Jefta, en Samson, en dan noem hy nog 'n paar ander name. So toe sit vir my so ongelooflik, en toe besef ek wat God sê is, maar hierdie kind is 100% het geloop in sy identiteit, hy het sy getuienis ontvang, en hy is besig om ons aan te moedig met 'n baie spesifieke saak. En ek dink daai spesifieke saak, dink ek, gaan baie spesifiek oor ons kinders, en oor die jonger mense in die tyd waarbinne ons nou leef, want sy lewe en sy sterwe was nie vir niks nie. Sy lewe en sy sterwe, dink ek, is 'n simbool van, of is 'n profetiese uitspeel van 'n baie spesifieke ding, wat ek dink God kom aankondig het aan die begin van hierdie jaar. Okay, so dit is die begin van, vandag, ek wil dit vir julle gedeel het, ek het mense wil mos nou nooit oor so iets eintlik praat nie, dis mos nou maar 'n sensitiewe saak, maar die koerante het wyd hier oor berig, dis nie 'n geheim nie, ek dink dit die storie is wyd bekend, ek dink almal weet daarvan, dit was nou, so dis nou maar die verhaal. En toe ek nou besef, maar dit gaan nou oor Samson, wat ek eintlik wil sê is, ons die dag nou deurry na hierdie, hulle het so gedenkdiens gehou vir Lindley daar op Roosendaal, en ons kom daar aan, en ek weet nou, almal is nou maar baie hartseer, dis baie sleg, en hulle het vir my gesê, maar daar is hulle het so type van 'n diensie, of 'n ding, iemand gaan 'n woord bring, maar die persoon is toe nou nie daar nie. So ons staan nou allemaal en wacht nou, waar is hierdie ou, weet wat nou gaan kom praat, en toe, daar is toe nou niemand nie, en toe op die stadium toe kom Willem en Linda, die ou, of ek dink Linda na ons, dis is nie weer nie, maar Piet, sal ek net asseblief ietsie sê. Ek het nou glad niks voorberei nie, maar in die week voor die tyd, toe ek nou gevoel, maar God praat met my oor Samson. So toe kon ek nou in kort eintlik nou dit daar sê, alhoewel dit is 'n moeilike gehoor, want dis nou regtig 'n alternatiewe gehoor, dis nou nie so sagte oor soos wat ek nou vandag hier by julle kry nie, daai ouens is nogal anders. In elk geval, maar hulle is net so blind soos ek dink ons, en ek dink dit is vir my die, ek dink nie daai deel ontstel my nogal, is dat het voel vir my, ek moet eintlik na reg baie beter kan sien as wat ek kan sien, en ek dink dit is waar van meeste van ons, is ons moet meer antwoorde kan hê as wat ons alreeds het. Jy weet, ons moet iets kan verstaan van wat in ons land aangaan, en waar in ons land op pad is. Ons moet iets meer kan hê wat ons vir ons kinders kan sê, dink ek. En miskien weet julle meer as wat ek weet, en juist daarom moet ons by mekaar kom om hierdie goeders met mekaar te kan deel, maar ek dink nie, dit is 'n challenge wat voor ons lê, want ek dink, in 'n geval. So kom ons lees nou Samson se storie. Ek gaan dit nou maar, julle kan, as julle julle Bybels het, kan julle oopmaak by Rigters 13, ek gaan nou maar van daar af lees, dis Samson se storie, ek wil eintlik die hele deel vinnig deurgaan, ek wil nou nie te lank wees nie. Kom ons begin nou maar daar so, by vers 1, Rigters 13. En toe die kinders van Israel weer doen wat verkeerd is in die oog van die Here, het die Here hulle oorgegee in die hand van die Filistyne vir 40 jaar. Die begrip 40 jaar of die tydperk 40 jaar is ons nou baie volop in die skrif. Moses was vir 40 jaar uit Egipte uit, en toe het hy terug, ek dink hy was 40 jaar oud eers toe hy uit is, en toe was hy vir 40 jaar in die woestyn, en toe is hy terug, en toe was die hele Israeliete vir 40 jaar in die woestyn, daar 40 jaar speel die hele rol. Nou die belangrikheid van die 40 jaar tydperk is, dis 'n generasie. So vir 'n generasie het die Israeliete in die woestyn beweeg. En dan sê die Bybel, en daai hele generasie het gesterf in die woestyn, en daar het 'n nuwe generasie in die beloofde land ingegaan. So hierso is die hele generasie is gevange nou onder die hand van die Filistyne in die tyd van Samson. So ek bedoel, ek wil amper so ver gaan, om dit nou uit te spel, ek dink dit is seker duidelik, maar ons is 'n generasie. Nee, maar hier moet 'n generasie na ons kom, en daar was ook 'n generasie voor ons. Die woordjie generasie beteken iets wat in die rondte gaan die hele tyd, iets wat revolve, nee, dis soos die Hebreëse taal dit verduidelik. So daar is elke keer 'n nuwe ding, en 'n nuwe ding. Ok, so en hier was 'n man en 'n vrou, die vrou was onvrugbaar, en sy het gepleit vir God, ek dink nie sy het gepleit vir God nie, ek dink nou aan
aan Hanna. Ja, dit was nie sy nie, maar in elk geval God het na aan haar verskyn, of die engel het aan haar verskyn en die engel het vir haar gesê, dis nou vers 5, want kyk, jy sal swanger word en 'n seun baar en geen skeermes mag op sy hoof kom nie. Want die seun sal van die moederskoot af 'n Nasareer van God wees en hy sal Israel begin verlos uit die hand van die Filistyne. So die engel verskyn nou hierso aan die ma. Hulle sê nie haar naam nie en sy is onvrugbaar, maar die engel van die Here sê vir haar, jy sal swanger word en jou kind het 'n baie spesifieke roeping. Jou kind se roeping is om Israel te begin verlos uit die hand van die Filistyne. Ek meen sommer met die intrapslag sê hulle, dis al nice wees nie, as jy so 'n idee het oor jou eie kind se roeping. Van die eerste dag jy's nou net het konsepsie plaasgevind en God sê vir jou, okay, hierdie kind het hierdie roeping. Sy roeping is, hy moet begin om Israel te verlos. So hy het 'n spesifieke begin wat hy moet aanwakker. En dis hoekom dit nou vir my nice is, net teenoor die groter storie wat ek nou voor die tyd vertel het. Daar's 'n begin van 'n verlossing. Daar's baie verlossings in die Bybel, nê? Baie verlossers. Moses is 'n verlosser. Ek leer nou dat Samson is 'n verlosser. Jesus uit die aard van die saak is 'n verlosser. Wat sou nog voorbeelde? Daar's baie mense wat Josef byvoorbeeld was 'n verlosser gewees. Daar's God stuur die hele tyd verlossers. Ja, en hierso is Samson nou een van hulle. Hy begin om hulle te verlos. En so gaan die gedeelte nou verder. Die vrou herken nou eers nie hierdie man wat aan haar verskyn nie, die engel van die Here. En dan later praat sy met haar man. Julle ken dalk nou die gedeelte en dan vertel sy vir hom en dan sê hy maar as hy nou weer kom, roep my. En gebeur dit so, dan verskyn die engel, dan roep sy haar man. Vers 18 en die engel van die Here toe hy nou met hulle praat. Hulle vra toe nou vir hierdie engel wat verskyn, "Maar wat is jou naam?" Want hulle ken hom nie, hulle herken hom nie. "Wat is jou naam?" En dan sê hy vir hulle, die engel sê vir hulle, "Hoekom vra julle wat is my naam terwyl dit wonderbaar is?" So wat is sy naam? Sy naam is wonderbaar. Die engel van die Here se naam is wonderbaar. En Jesaja 9 vers 5 verduidelik hierdie gedeelte nogal mooi. Dis 'n profetiese woord oor Jesus eintlik, oor die Messias wat kom. Dan sê hy, "Hierdie kind gaan gebore word en hy sal genoem word wonderbaar, raadsman, né? Nee, 'n ewige Vader, sterke God." Nog iets, ek het nou een vergeet. Leidsman. Ja. So die punt is, een van Jesus se name waar die skrif hom mee bekendstel, as hy sê Jesus, my naam Jesus is wonderbaar. So hier's niemand anderste as Jesus self in die Ou Testament gedaante wat kom verskyn aan hierdie vrou en sê, "Weet julle wat, ek is wonderbaar. Ek is die een oor wie daar geprofeteer word wat sal kom en ek verskyn en ek sê vir jou, hierdie kind het 'n spesifieke roeping. Hy sal begin om 'n generasie te verlos." Yes, sir. Maar wat vir my interessant is en wat ek wil hê julle moet ook raak sien hierso is, hulle herken hom nie. En daai ding skit my ook die hele tyd, want daar's soveel skrifte nou en ons het nie tyd om daardeur te gaan nie, wat die engel van die Here verskyn aan iemand, ergens, aan Abraham of hy verskyn aan sê nou maar aan Elia verskyn hy aan, hy verskyn aan 'n klomp mense in die skrif. Meeste van die tyd wanneer hy verskyn, erken hulle hom nie. Dan weet hulle nie wie dit is nie. Dan is hierdie verwarring nou, maar wie is dit nou wat met my praat? Wie is dit wat nou verskyn? Dit herinner my ook aan die Emmausgangers in die Nuwe Testament. Selfe storie. Hierso is Jesus saam met hulle en hulle oë is vol dandelions, hulle sien hom, hulle herken hom nie. En hulle mis hom, maar ek bedoel, wil ek vir julle vra, as dit gebeur het byvoorbeeld met 'n man soos Abraham of 'n man soos Elia of hierdie ouens. Ek bedoel, dan dit gebeur met my ook die hele tyd. Jesus verskyn, maar omdat ek nou so clouded is in my manier van dink en verstaan, erken ek nie sy verskyning nie en ek mis die engel van die Here en ek verstaan nie dat hy vir my 'n spesifieke ding gee wat my eintlik moet verlos, maar ek verstaan dit nie en dit gaan by my verby. So dit is vir my op hierdie stadium in my lewe is dit vir my nou nogal 'n dringende ding. Is ek dink dat daar's baie geleenthede wat ons mis net omdat ons hom nie erken nie en daarom is dit so belangrik dat 'n ou se manier van kyk die hele tyd moet vernuwe. En dan hierna hierdie verskyning nou, dan sê dit hierdie engel van die Here word opgeneem in 'n vlam en hy vaar nou op. En dan vers 25 en hierdie ding het my ook nogal geruk. Want ek probeer nou eintlik hierdie seun se roeping en sy identiteit verstaan, hè, hierdie ouetjie wat nou sy lewe geneem het. En dan sê vers 25 vers 24 en die vrou het 'n seun gebaar en hom Samson genoem en die kind het groot geword en die Here het hom geseën. En die gees van die Here het hom begin drywe in die laar van Dan tussen Soria en Estaol. Die gees van die Here het hom begin drywe
Daar is my so mooi, nee, hoe hierdie kind wat nou glad nie vir God ken nie, daar is 'n roeping oor sy lewe, die engel Jesus self het dit gespreek, hy is 'n verlosser. En eweskielik begin nou hierdie ding in hom draai. Hy weet self nie wat dit is nie. Hierdie woordjie het ek nou gaan ondersoek, hierdie begin drywe. As jy hom nou gaan haal uit die ou vertalings uit en jy gaan lees nou in die woordeboeke, dan sê hulle iets 'n repetitive beating, soos like the hooves of a running horse, the heart beating of the continuous ringing of a bell. So dis wat hierdie ouetjie nou in sy binnekant voel. Hy voel hierdie perdepote wat begin hardloop, hierdie druising of hierdie beweging aan sy binnekant. En ek wil dit met hom so excite, dink ek, oor dit wat in sy lewe aangaan, alhoewel ek dink hy verstaan baie min daarvan. Maar die punt is, hy begin dinge doen wat hy amper nie kan keer nie. Nee, ek bedoel, jy kan toch nie, as God jou begin drywe, ek bedoel, Jesus, as hierdie pere in jou begin hardloop, dan gaan jy sekere dinge doen. Nou, wat doen hy? En dis nou eintlik so interessant, as jy nou wil weet, tot wat dryf dit om? Soos enige tiener, seker. Toe Samson afgegaan het na Timna, sien hy in Timna 'n vrou uit die dogters van die Filistyne. Dis nou net die volgende skrif. So hierdie drif het hom nou gebring na 'n vrou toe. Nou, hoekom dit nou vir my laat glimlag eintlik, alhoewel dit is eintlik vir my nogal baie hartseer en dieselfde asem, is die getuienis van hierdie kind wat nou sy lewe geneem het, is die getuienis van 'n ouetjie wat, klink dit soos ek nou maar verstaan, 2 ernstige liefdesteleurstellings gehad het. So net soos 'n regte egte Samson, is hy gebore met 'n swak plek vir 'n mooi vrou, nê? Hy het ook 'n swak plek gehad, soos elkeen van ons. So jy word gebore en soos jy groter word of al ons kinders soos hulle groter word, begin daar 'n drif in hulle ontstaan. Daai drif gaan nie nou ewe skielik al hulle foute wegvat nie. Ek wil amper sê daai drif aksensieer nou sommer hulle tekortkominge en hulle foute, want ewe skielik begin hierdie ouetjie nou in sy drif en in sy verwonding amper wil ek begin hy nou beweeg en hy begin nou manifesteer. So hierdie drif stoot hom nou na vrou toe. En ek moet ook hierdie lees toe nou nader, want ek het nie daaraan gedink toe ek nou gedink het aan Linnie se storie nie. En toe ek nou Samson se ding deurgaan en ek besef, is hy, maar dit is die ding wat hierdie kind nou tot by die finale punt, soos ons nou verstaan, gekry het, wat hy gevoel het, maar hy sien nou net nie meer kans nie. Was spesifiek hierdie liefdesteleurstelling wat hy gehad het, en het was spesifieke vrou, maar binne die storie van Samson is het mos nou 100% binne God se plan, nee. Want kyk wat maak God nou met hierdie swak plek van Samson. So Samson gaan op na Timna toe en hy sien 'n vrou daar, dis nou nog nie Delilah nie, sy kom eers nou. Dis 'n ander vrou, en hy sien haar en hy hou van haar. En hy het opgegaan en hy het na sy pa en sy ma toe gekom en hy het vir hulle gesê, ek het 'n vrou gesien uit die dogters van die Filistyne, neem haar vir my nou as vrou. Maar sy vader en sy moeder sê vir hom, is daar dan nie dogters van jou broers en onder my hele volk, dat jy nou wil heen gaan en 'n vrou gaan neem uit die Filistyne, die onbesnedenis nie? En Samson sê aan sy vader, neem haar vir my, want sy geval my. Maar sy vader en sy moeder het nie geweet, luister mooi, dat dit van die Here kom, want hy het rede gesoek teen die Filistyne in die tyd, naamlik het die Filistyne oor Israel geheers. So hoor nou mooi, hierso het Samson nou begin nou gedryf raak, en hy begin nou aksie neem, hy sien nou hierse Filistynse vrou, en is hy hou van haar, en hy wil haar graag hê. Sy ouers sê vir hom, nee man, hoekom, wat wil jy nou gaan maak met 'n Filistynse vrou? Kies vir jou eerder 'n vrou uit ons eie mense uit. Sy is onbesnede. Dan sê die skrif hierso, want hulle het nie verstaan dat die saak van die Here is. Want die Here het rede gesoek teen die Filistyne. So met ander woorde, God het hierdie swak plek binne in Samson ingebou. Want God het geweet, hy het nodig om vir Samson tot aksie te kry. Samson moet iets doen, hy moet tot aksie oorgaan. En toe het hy gedink, dink ek, maar om hierdie swak plek amper in te bou van sy begeerte na 'n vrou, is eintlik die manier hoe hy vir Samson geaktiveer gaan kry, en dis presies wat gebeur, want toe Samson nou met sy ouers praat, hulle verstaan nie hierdie ding nie, want hulle verstaan nie God se agenda nie, nee, hulle mis dit nou, hulle weet nie eintlik nou wat aangaan nie. Toe Samson nou kwaad, so hy gaan nou oor tot aksie, nou gaan hy af na Timna toe, dink ek, om hierdie vrou te gaan haal, vers 5, en Samson het met sy vader en sy moeder afgegaan na Timna, en luister, en toe hulle by die wingerde kom, storm daar 'n jong brullende leeu op hom af. En dan ken julle dit, en die gees van God het oor Samson vaardig geword, en hy het hierdie leeu uit mekaar uitgeruk, en hy het dit verskeer soos 'n mens 'n bokkie verskeer, sonder dat daar iets in sy hand was, maar hy het sy vader en sy moeder nie vertel van wat hy gedoen het nie.
Toe gaan hy af en hy praat met die vrou en sy het Samson geval, hy het van haar gehou. En 'n tyd daarna het hy teruggegaan om haar te gaan haal. En toe hy uitdraai om na die dooie leeu te kyk, was daar 'n swerm bye in die dooie liggaam van die leeu en heuning. Hier is vir my nogal mooi om dit so te lees, wat in die leeu was, is 'n swerm bye en heuning. Nie net heuning nie, swerm bye en heuning. Met ander woorde, as ons vandag nou soos bymekaar is, is ons nou 'n swerm bye. So sonder die swerm bye is daar nie heuning nie. Ons almal het 'n begeerte, ek na heuning, na openbaringskennis, na dit wat my oë verhelder, nee, julle onthou, dis die funksie van heuning. Heuning maak jou oë helder. In die tyd wat Saul oorlog gemaak het, het hy vir sy mense mos gesê hulle mag glad nie eet nie, en toe Jonathan sy staf gevat en hy het gedruk in 'n koek heuning, sê die Bybel, en dan toe daarvan eet, toe word sy oë helder. So die ding wat ons nodig het om helder te kan sien, om te kan verstaan wat sê God oor Suid-Afrika, die toekoms, al hierdie goed wat ek nou genoem het, is heuning. Waar kry jy die heuning? By 'n swerm bye. Nee, jy kry dit binne 'n liggaam, jy kry dit nie eenkant op jou eie nie. So ons moet by 'n liggaam wees. Ek wil anders te het jy nie hierdie vermoë om heuning te kry nie. Maar in elk geval, so Samson haal hierdie heuning uit en hoor hoe mooi. En hy het dit uitgehaal in sy hande en aldeer geloop en eet en na sy vader en sy moeder gegaan en aan hulle gegee en hulle het dit geëet. Maar dat hy die heuning uit die dooie liggaam van die leeu uitgehaal het, dit het hy nie vir hulle gesê nie. En dan vers 10, daarop, direk daarna, soos hy gaan haal die heuning uit, hy vat die heuning, hy eet self daarvan, hy gee dit vir sy pa en hy gee dit vir sy ma. Direk daarna, vers 10, daarop gaan sy vader na die vrou toe af. En Samson het daar 'n maaltyd berei, want so het die jong manne gewoonlik gedoen. Onmiddellik verstaan sy pa, oké, dis wat moet gebeur. Voor dit was sy pa niks met hierdie vrou te doen gehad het nie. Samson gee vir hom die heuning wat die swerm bye gemaak het. Hy gee dit vir sy pa, hy eet daarvan, hy sê, oké, ek gaan saam met jou, ons gaan haal hierdie vrou nou uit die Filistyne uit. So onmiddellik besef hy, maar sy manier van dink was verkeerd gewees, hierdie saak is van die Here af, en hy kon dit eers kry, is dit nie nice nie. Nou, ek wil nou heeltyd dit net beklemtoon, met ander woorde, hoe sou sy pa, wat nou ons generasie is, ons verteenwoordig nou die pa generasie vandag, hoe sou ons God se agenda raak gesien het, sonder dat die seun gedryf was, gaan doen het, eintlik wat op my, lyk vir my soos droog maak, gaan doen het, maar terugkom met iets wat hy gewen het uit hierdie situasie uit, dit vir my gee om te eet, en ewe skielik verstaan ek, o, die saak is van die Here. Nee, ek bedoel, hoe nodig het 'n ou met ander woorde hierdie volgende generasie, en hierdie ouens wat na ons kom, en dit is nie net, dink ek, ons fisiese kinders nie, ek dink dit is ouens wat jonk in die geloof is, dit is die kinders, dit is allemaal wat jonk in die geloof is, maar baie spesifiek ook jou eie kinders, ek meen baie spesifiek, dink ek jou eie kinders, maar natuurlik allemaal wat in die gees jonger is as jy. Ok, so daarop gaan hulle af en sy pa gaan nou saam met hom. En toe hulle hom sien, hy berei nou hierdie maaltyd voor, en by die maaltyd gee Samson die raaisel, en dan kom hierdie vrou na hom toe, en dan verlei sy hom. Nee, die skrif sê eintlik, of nie verlei hom nie, sy, waar staan dit nou, vers 17. Tuile, nee, hy gee ons nou die raaisel, wat is die raaisel? Ek kan daai ding nooit onthou nie. Ster, wat is, kom het ek hom net soek, maar julle ken hom. Dis nou wat ek nie geluister het in die sonnaarskoor. 18, Jesus. Spys het uit die eter uitgegaan en soetigheid uit die sterke. Nee, en hulle kon nie hierdie raaisel oplos nie. Hy het natuurlik verwys nou na hierdie incident nou met die leeu. En hulle kon nie, en hierdie vrou het nou na hom toe gekom. Dis nou vers 17, maar sy het vir 7 dae wat die maaltyd geduur het by hom gehuil. En op die 7de dag het hy dit vir haar uitgelê, hoor gemooi. Want sy het hom gepers. En so die raaisel vir haar volks. Ek hou so van daai, sy het hom gepers. Nee, ek bedoel, as jy nou vrou het, nee, en sy pers jou, dan weet jy, jy gaan nou nie loskom van hierdie nie. Sy het hom gepers vir 7 dae, en uiteindelik het hy toe nou hierdie waarheid gegee vir die mense, en toe sy kwaad oor sy vrou hom verraai het. Nou, ek bedoel, dis so typies nou binne hierdie ou se verwonding. Hy het hierdie begeerte na vroue, en wanneer hy by hulle is, dan pers hulle hom, totdat hy vir hulle iets van homself gee, en dan gebruik hulle teen hom, dan is hy woedend, dan gaan hy oor tot aksie, en wat hy toe nou doen is, want hy het vir die ouens ons nou klere beloof, as hulle die raaisel kan uitvind, en toe gaan hy nou ergens heen, tussen die Filistyne in, maak 30 Filistyne dood, trek hulle klere uit, bring het terug, en gee het vir die ouens, wat die raaisel nou uitgeleid, en God achter die skerms, glimlag hier oor, want hy soek 'n rede, teen die Filistyne, en wat is die rede wat hy gekry het, hy het hierdie investment gemaak in Samson, met sy foute, met sy ongelooflike krag,
maar vooral met sy swak plek vir 'n vrou, om hom uiteindelik nou tot aksie te kry. Is dit nie nice nie? En ek wil, as julle nou verder aangaan, dan sien jy dis nie die hele tyd herhaling. Ek meen, ek wil dit nou vir julle verder nou uitwys. So die 30 man, daarna het Samson, toe sy nou kwaad vir sy vrou eers, nie, toe sy nou kwaad vir haar, nou los hy haar uit. Nou sê dit, en sy vriend wat as bruidsjonker gedien het, het die vrou van Samson gekry, want hy is toe nou woedend oor sy hom verraai het, en hy sê toe nou, hy wil met haar niks te doen hê nie. Maar soos dit nou gaan met Samson, hoofstuk 15 vers 1, maar 'n tyd daarna het Samson in die dae van die koring oes sy vrou weer gaan besoek. So toe wil hy nou weer terug gaan na haar toe. Toe kom hy daar aan en toe sê sy skoonpa vir hom, hoorie, maar hierdie vrou het ek nou weggegee vir jou vriend. Wat doen Samson? Hy is woedend, natuurlik, né? En hy neem toe nou aksie en hy's kwaad en hy gaan gryp 300 jakkalse. Nou ek bedoel, waar kry jy 300 jakkalse? Ons het nou al oor hierdie ding gepraat. Waar kry jy 300 jakkalse? En hoe vang jy 300 jakkalse? En hoe bind jy hulle sterte aan mekaar? En dan nou 150 fakkels, want hy het tussen elkeen, waar kry jy dit? Hoe steek jy hulle aan? Hoe doen jy hierdie hele ding? Dis 'n onmoontlike taak, maar dit het, God het hom gehelp om dit te doen, denk ek. Dis al hoe jy dit kan verklaar. Want God het 'n saak gesoek, nê? Hy het 'n rede gesoek teen die Filistyne. En hy moes vir Samson aan die gang kry. En hoe hy vir Samson aan die gang gekry het in hierdie situasie is, die skoonpa het Samson se vrou weggegee vir 'n ander ou. Jesus. En ek bedoel, jy doen nie dit met Samson nie. En toe kom hy nou. En soos ek nou sê, dit is deel van sy. En hierdie jakkalse, weer eens kan 'n ou nou baie oor sê, nê? Onthou nou, hierdie jakkalse, ag, die Samson as 'n simbool van ons nageslag, as 'n simbool van die volgende generasie, die generasie wat ons klomp nou eintlik moet kom verlos uit ons gevangenskap uit. Vang 300 jakkalse. Nou weet julle, ek bedoel, ons kan baie huwelikskampe het ons al gehad, praat ons oor die klein jakkalsies wat die wingerd kom verniel, nê? En baie ouens het nou seker baie idees oor wat is hierdie klein jakkalsies, maar die punt is, hoe hanteer jy die klein jakkalsies? Jy het vir Samson nodig. Ek bedoel, jy het iets nodig wat ek dink die volgende generasie bring om iets weer in jou eie lewe te kom hanteer. Want anders te gaan hierdie jakkalse jou tog vernietig, nê? Jou wingerd verniel. Ek bedoel, verstaan julle wat ek probeer sê? Nee, ek bedoel, ek sukkel met sekere goeders in my lewe wat ek nie uitgesorteer kry nie, die jakkalsies wat my wingerd verniel. Maar hierso, dit wat uit my uitkom, hierdie seun doen dinge en hy kry die vermoë om 300 jakkalse te kom vang. So dit maak dit tog vir my dan die moeite werd om te investeer in hierdie volgende generasie, nê? Of dit nou 'n fisiese kind is of soos hy nou gesê het, 'n geestelike kind. As jy dan nou begin funksioneer as 'n geestelike vader om die volgende generasie op te rig, nie net vir hulle nie, maar hy feed heeltyd terug na jou toe. Jy kry heuning op grond van wie jou seun is. Jou jakkalse word gevang op grond van wie jou seun is. So dis crucial, dis nie iets wat 'n ou kan half los en sê ek is nou nie so into dit nie. 'N Ou moet dit doen. Dit is deel van wat ons, ek dink wat ons moet doen, en ek dink dis deel van die rede hoekom ons sukkel is juis omdat ons dit waarskynlik nie genoeg doen. OK, so hierso maak wat in die 300 jakkalse en toe daarna ons hoef nie deur al die detail te gaan nie. Ek dink nie, ek dink hy was nog steeds kwaad geweest. Ek dink nie hy het weer 'n nuwe insident gehad nie. Toe gaan hy een kant toe en toe gaan haal die sy volksgenote, die Jode gaan haal hom toe nou. En hulle sê kom saam, maar hulle het eintlik 'n plan gehad. Hulle wou hom eintlik oorgegee het aan die Filistyne, want ek dink dat hulle is toe nog onder druk van die Filistyne oor alles wat Samson doen. En dit is toe die hele insident toe nou afspeel van die Kakebeen, net toe die Filistyne hom toe nou oorval nadat hy toe nou saam met sy eie volksgenote loop, eintlik hulle wil hom oorgee, toe ruk hy homself los en hy tel die esels Kakebeen op. En daarso slaan hy toe nou hoeveel ouens dood, nê? 1000. Hulle het, ek kan nie onthou hoeveel nie, maar in elk geval daar slaan hy toe nou klomp van hierdie Filistyne dood. En dan gaan hierdie gedeelte verder, daarop kry hy baie dors en roep die Here aan en hy sê, u het deur die hand van u knegt hierdie groot verlossing gegee, moet ek nou van die dors sterwe? Vers 19, toe kloof God die holte wat by Legi is en daar kom water uit en hy het gedrink en sy gees het teruggekom en hy het weer opgelewe. Daarom noem hulle dit Roepersfontein, wat vandag nog by Legi is. En hy het Israel gerig in die dae van die Filistyne vir 20 jaar lank. Nou hoekom ek hierdie wil vir julle wys is, hierdie ou met sy tekortkominge, met sy wonde, met sy swak plek, dis eintlik die woord wat ek soek, kon 'n ongelooflike werk doen, omdat God hom gedryf het aan die binnekant, en God het eintlik sy swak plek gebruik ter wille van sy agenda, nee, om sy agenda uitvoer aan te gee.
En uiteindelik op 'n stadium in sy lewe dan word Samson die manier hoe God 'n baie spesifieke fontein oopmaak. En dit is die fontein van die roeper, of noem dit op 'n ander manier die roepingsfontein. Nou dit is wat ek vermoed besig is om te gebeur, maar dit is eintlik spesifiek wat ek dink gebeur het met hierdie Lindley, die ouetjie wat ons van praat, se lewe en sy sterfte. Ek dink God gebruik hom as 'n wonderteken in hierdie tyd om 'n spesifieke generasie se roepings oop te maak. Ek dink regtig so, en ek dink dit is hoekom dit vir my so 'n belangrike aanmoedigende woord is vir ons om tot aksie oor te gaan, wat dit ook al mag behels vir elkeen van ons individueel, is om die volgende generasie by uit te kom, om hulle te help om tot hulle identiteit te kan uitkom, want ek dink die tyd van die fontein van die roeping wat oopgegaan het vir die volgende generasie is waar ons nou staan. En ons het 'n behoefte daarna, nie net hulle nie, ons het 'n behoefte daarna. Die manier hoe ek en jy gaan begin kan sien, hoe ons gaan heuning kry, hoe ons gaan die jaggelse vang in ons eie lewe, is wanneer daai ouens in hulle roeping begin opstaan. Dit is wat waarna ek dink God roep op hierdie stadium. En dan daarna, nadat hierdie fonteine oopgegaan het, dan is dit nou hoofstuk 16 wat ons nou baie goed ken. Dan is dit nou Delilah se storie, nee. En Samson, hier's eers 'n ander vrou, sorry, en Samson het na Gaza gegaan en daar 'n hoer gesien en by haar ingegaan. Toe omsingel hulle hom, toe spring hy op in die middel van die nag en dan sê dit hierso, en hy het opgestaan en die deure van die stadspoort en die twee deurposte gegryp en met grendel en al uitgeruk en op sy skouers gesit en dit weggedra. Weereens swak plek vir 'n vrou. Hy, maar God gebruik dit om 'n spesifieke taak deur hom te verrig, nê? Nee? En dan hoofstuk vers 4, daarna het hy 'n vrou in die dal lief gekry, haar naam was Delilah. En dan gaan die gedeelte nou verder. Ons ken nou Delilah se storie, hoe sy hom heeltyd pers, soos ek nou gesê het, en probeer by hom sê, maar wat is die geheim van jou krag? En hy wil dit nie met haar deel nie, en so gaan dit aan tot hy dit later nie meer kan hou nie. Vers 16 sê, en omdat sy hom met haar woorde al daag gepers het en by hom aangedring het, het hy so ongeduldig geword dat hy kon sterf. Nee, hy het so ongeduldig geword dat hy kon sterf. En toe gee hy vir haar uiteindelik nou hierdie waarheid en hy sê, maar my krag sit in my hare. En nee, julle weet dit nou. Sy krag sit in sy hare en toe hy in die aand slaap, toe roep sy hulle en hulle kom toe nou en hulle skeer toe nou met 'n skeermes of met 'n lem, skeer hulle toe nou al sy hare af en toe die volgende oggend toe hulle hom wakker maak, toe hy sy krag verloor. Nou ek wil net vir 'n oomblik stil staan by hierdie ding van wat beteken dit om jou hare te verloor? Nie fisies natuurlik nie. Wat beteken dit om geestelik jou hare te verloor? As jy die woordjie vir 'n skeermes wat hulle nou gebruik om jou hare af te skeer. Miskien moet ek net eers teruggaan toe die engel van die Here verskyn het aan Noag se ma. Toe sê sy, hierdie kind is geroep as 'n Nasareer. Daar mag nooit 'n skeermes oor sy kop gaan. Daar is eintlik net een ander ou, ek het dit nie besef nie, ek het dit nou gaan ondersoek, daar is eintlik net een ander ou wat ook spesifiek uitgewys word as 'n Nasareer in die Ou Testament. Weet julle wie hy is? Dis net twee ouens eintlik. Die ander ene is Samuel, waar die engel van die Here verskyn aan Samuel se ma, aan Hanna, dan sê sy vir Hanna, hierdie kind weet is geroep en wat? Geen skeermes gaan oor sy hoof gaan nie. Nou die woordjie vir skeermes in die Ou Testament beteken to make naked, nê, nee, om kaal te skeer. Want jy skeer nou jou baard af, jy maak jouself nou naak. En toe ek dit lees en ek ons het al baie ook gepraat oor hierdie hare, toe is dit vir my eintlik eenvoudig, want dis wat tog gebeur het in die tuin van Eden daai tyd, nê, nee, is hierdie ouens het tot die besef gekom dat hulle naak is. So Samson het ook, hy het iets verloor en toe is hy naak. Hierdie, hy het sy hare nou of sy bedekking verloor en toe is hy naak, presies dieselfde as hierdie ouens in die tuin van Eden. En die skrif sê in Romeine 3 vers 23 staan daar, ons almal het gesondig en dit ontbreek ons aan die heerlikheid van God. Daarom is ons naak, nê? Jy's naak soos Adam en Eva want jy het nie jou heerlikheid verloor, en dit is wat uiteindelik gebeur het met Samson. Hy het sy heerlikheid verloor in daai oomblik. Nou ek wil nie dit net sê as 'n los ding nie. Vir my is die heerlikheid is vir my gelyk aan die evangelie van heerlikheid. Dit is die baie spesifieke evangelie wat ek dink wat ons almal soos 'n goue draad aan mekaar hou. Dit is die evangelie wat ons nou al vir die afgelope 20 jaar of hoeveel jare ons almal saamloop jaag, en wat God vir ons geleer het. Dit is wat ons het, dit is hoe ons dink.
dit is hoe ek dink oor die hel byvoorbeeld, dis hoe ek dink oor die hemel, dis hoe ek dink oor roeping, dis hoe ek dink oor my vrou, dis hoe ek dink oor die ewigheid, dis hoe ek dink oor Jesus, dis hoe my oë gemaak is om hom te kan herken wanneer hy verskyn. Nee, is dit met julle ook so? Dis 'n crucial element van my lewe. Dis nie net sommer 'n nice to have nie. Dit het my gepenetreer. Dit is in my hart, dis in my brein en ek dink elkeen van julle ook. As dit nie so was nie, was julle nie hier vandag nie. Daai ding gee Simpson prys op daai stadium. En dit is vir my die ontstellende ding wat ek myself julle wil teer waarsku vandag. Ek kry die gevoel dat omdat ons so betrokke is by die sake van die lewe, omdat ons so min insig het, omdat ons moedeloos raak, omdat dit vir ons oorweldigend is, want jy sien nie, jy kan nie meer sien nie, jy weet nie lekker wat aangaan nie, loop elke ou die risiko om uiteindelik jou heerlikheid te verloor. Nee? Dit beteken nie jy gaan dood nie, dit beteken nie jy doen hierdie verskriklike ding nie, dit beteken jy verloor eintlik geloof, dis eintlik wat jy nou gesê het. Met die storie wat jy gekyk het, dit, jy verloor eintlik perspektief, jy besef nie eintlik dat God is besig met 'n baie spesifieke plan, hy is absoluut aan die gang nie, jy vergeet daarvan en jy word so opgeneem in die sake van die lewe, dat jy uiteindelik jou hare verloor, en nou is jy helemaal kragteloos, en weet julle wat gebeur met jou? Hulle gryp vir Simpson, hulle steek sy oë uit, en hulle gaan bind hom in ketaks, nee, hy het nie krag nie, maar hy kan ook nie sien. So ek wil, hier is my antwoord nou teenoor myself, is hoekom is ek so gefrustreerd oor ek nie kan sien nie? Hoekom kan ek nie vir my kinders, hoekom as my kind na my toe kom en hy sê, papa, ek wil afgaan na Timna toe, want daar is 'n vrou wat ek van nou, hoekom sê ek vir hom, Jessie, Linte, jy kan nie dit doen nie, want hulle is onbesnede. Kies eerder hierso 'n vrou. Die feit dat ek nie verstaan nie, nee, as my kind vir my sê, hoorie papa, ek sien nie, ek weet nie wat om te studeer nie, want ek sien nie hoop in hierdie land nie. Ek dink ek moet maar net iets, ek moet maar net uit die land uit gaan sê nou maar. Dan weet ek nie wat om vir hom te sê nie. Wat sê julle vir julle kinders? Want ek bedoel, is julle oop om vir hulle iets te kan sê? Of hap julle ook maar, of praat jy nou uit wat jy in die koerante uit lees, of wag ons vir die verkiesing om te check wat gebeur? Wat gaan ons doen? En so met ander woorde, ek dink die gevaar is dat ons op 'n plek gekom het wat jy met jouself eerlik is rondom hierdie hare of hierdie heerlikheid. Het jy dit nou nog? Of het jy dit nie? Maar wat die goeie deel vir my is van hierdie ding is, dit sê hierso, toe hulle hom gevang, hierso, laat ek dit vir julle lees, vers 22, ons is nou by hoofstuk 16. Maar die hare van sy hoof het weer begin groei sodra dit afgeskeer was. Dis so special vir my hierdie, onmiddellik. So dis nie 'n verdoemenis nie. God sê, hoorie, as jy die ding besef, as jy vandag besef, hoor jy, my oë is redelik blind, die rede daarvoor is omdat ek nie noodwendig in 'n swerm bye meer beweeg nie, ek het nie genoeg jening met on tap die hele tyd nie, my oë het blind geword, ek het so oorweldig deur die omstandighede, ek het afstand begin doen van die evangelie van heerlikheid wat God in my geïnvesteer het, ek het my hare verloor, dan sê hy, is ok, as jy dit besef, weet jy wat, jou hare begin van vandag al weer teruggroei, dis fine, dis nie 'n probleem. So hare begin onmiddellik weer teruggroei. En dan moet hy 'n spesifieke ding doen, en ek dink dit is die ding waarvoor ek baie keer moeg raak in my lewe. Ek weet dat my vrou was nou hier om dit te hoor. Die ding wat ek voor moeg raak is wat hy nou volgende moet doen. Dan gaan haal hulle nou vir Simpson uit die gevangenis uit. En dan gaan sit hulle hom nou in 'n massiewe saal van Filistyne. Nee, weet julle wat daar, ken julle daai gedeelte? Dan gaan sit hulle hom daar neer. Dan sê hulle, en hulle, laat ek dit vir julle mooi lees. En toe die volk, ach, en toe hulle hart vrolik was, sê hulle, roep vir Simpson, dat hy vir ons kan kom speel. Nee? En hulle het Simpson uit die gevangenis geroep, en hy het vir hulle gespeel. En hulle het hom tussen die pilare laat staan. Hulle maak 'n gek van hom hierso. Nee? Dit is wat hulle van hom doen. Hulle sê, hoorie, want hierdie ou, jy dink nou, hy is nou half blind, en hy kom nou hier die tronk uit, hy is nou 'n bespotting, want hy is nou die simbool van hulle verhewendheid, van hulle, weet, puffed upness, van hulle victory, en hy is nou hierdie weakling, en hulle het hom nou oorwin en hierso staan en ons gaan hom nou maak. Nee, nou ek hou van daai woordjie speel, ek het dit nou gaan ondersoek, dis nie hy moet nou speel, hy moet nou iets doen daar nie, dit is, hulle soos ek nou gesê, hulle bespot hom. Maar 'n beter vertaling wat jy in die Nuwe Testament kry vir hierdie woordjie is, hy word 'n skouspel. Hy word 'n skouspel, nee, die skouspel, daai spel is ook speel. En ek het dit ook al op 'n stadium gesê, is as ons gesinnetjie byvoorbeeld Spar toe loop, ons sien hulle soms daar, hulle is, in elk geval, vir ons om Spar toe te loop,
is ons 'n skouspel, want ek wil dis net die pa en die ma voor en ek is nog geïrriteerd, so ek gou net, jy weet, probeer nou die kinders bymekaar hou en hierdie een soek 'n chocolate en daai een soek iets en hierdie een is woedend omdat hulle nou hier moet in en daai is dis 'n skouspel, so die hele spaar kom tot stilstand om hierdie skouspel nou te aanskou. En ek raak gatvol vir dit, want ek dink by myself, ek weet al hoe lank moet ek nou hierdie skouspel wees, want ek het nie hierdie goeders gedoen omdat ek nou gedink het dis snaaks of iets van dit. Nou antwoord is, is hulle almal joune? Ja, dan moet jy weet daai ding die hele tyd. In elk geval, want ek het 'n skouspel geword. Paulus sê dit, hy sê elke apostel. Hy sê hy dit lyk vir hom asof ons apostels, dan praat hy nou. Dan sê hy geroep is om die minste te wees in alle dinge. Jy dink ons dink altyd apostel is soos weet jy's nou yes, jy's nou daar. Dan sê hy dit lyk vir my asof ons apostels geroep is om die minste te wees. Ons is geroep om 'n skouspel te wees vir die nasies, vir die mense. Want Paulus verstaan dit. Die Paulus word gevange geneem in die tronk. Die Paulus word gegooi met klippe, opgespoeg, bespot, voorgelag. Ek bedoel, dit is wat hy doen. Nou hoekom dit vir my moeilik is, is die kringe waarin ons beweeg, waarin ek beweeg en ek dink in hierdie babbel wat ek nou-nou van gepraat het in Pretoria, is dit die oorwegende mense, niemand is 'n skouspel nie, almal se sake is in orde. Ek bedoel, almal is great, hulle bly in nice huise, hulle is in goeie skole, weet, die hoë inflasie en die rentekoerse, hulle niks gemaak nie. Verstaan, hulle worry glad nie oor die toekoms van die land nie, want hulle het al die antwoorde, ek weet nie hoe nie. Hulle selfs hulle geloofsake is in orde, hulle is in die regte, die pastoor het gesê dit en dat en hulle weet. Verstaan, en jy wat nou probeer om in jou verwonding amper sin te maak en om tussen die baie nou heuning te soek en om God te probeer uitvind, jy is 'n bespotting. Nee, jy en ek wil soos ek nou veel gesê, ek raak moeg baie keer vir dit. Dan dink ek ook, ek wil ek sê dit nou regtig uit 'n eerlike plek uit vir my en ek sê nie ek probeer nie sê dis reg of dis verkeerd nie. Dis glad nie wat ek probeer sê nie. Baie keer het ek in die wet al op 'n punt gekom dat ek dink ek kan nie meer in die stad leef nie, want dit is net ek is net moeg, ek kan dit nie meer doen. So kom ons gaan net doen wat Linda en Willem hulle doen. Kom ons vat net die kinders en ons gaan net platteland toe en ons kom net uit hierdie plek uit. En toe gebeur hierdie ding en ek wil dit het my dis ook juist ek dink hoekom het my so geskit het, want ek besef toe nou jy kan hierdie ding nie ontsnap nie. Jy kan dink jy kan, maar jy kan dit glad nie ontsnap nie. Vir jou wat ek dink na God se roeping leef, word moet jy 'n skouspel word. As jy nie 'n skouspel geword het nie, as jy nie 'n bespotting geword het nie, dink ek nie is jy eintlik op 'n plek wat jy ek dink wat jy werklik in jou roeping loop. Nee, want ek wil dis tog maar Simpson se storie is die storie van Roepingsfontein. Dis 'n bloudruk van hoe lyk 'n ou se roeping en hy kom op hierdie punt wat hy eintlik 'n bespotting geword het wat mense dink, "Oorie maar Jesus, weet hy het soveel potensiaal, nê?" Maar ek weet kyk nou. Nou het hy hierdie keuses gemaak. In elk geval en dan in daai oomblik dan sê hy vir sy mense of die ouens wat hom daar oppas, "Maar laat my net tussen die pilare staan." En dan bid hy tot God een laaste keer, nê? Hierdie ou wat nou gestroop is eintlik nou van al sy wêreldse vet goedjies. En dan trek hy daai pilare in mekaar en dan val daai hele gebou in mekaar en dan sê God daarso of dan sê die skrif en in sy sterfte het daar meer Filistyne gesterf in daai oomblik as in die res van sy lewe. Maar die feit bly staan is hy het gesterf aan sy eie hande. En dis die uitdaging dink ek wat ek voor my eie deur lê vandag nou en ek wil dit is die versagting wat ek het byvoorbeeld nou teenoor 'n kind soos Lindley wat ek nog nooit voorheen gehad het nie. Dis nou hoe God my gedagtes vernuwe het. Is dit kan wees en ek bedoel ek sê dit nie goed nie en ek wil ek is in 'n sin dankbaar dat hier nie baie kinders is nie want dis half ek bedoel ek is bang eintlik om dit vir my eie kinders te sê want ek weet jy kan dit nie verkeerd. Maar die punt is dat jy met jou gedagtes kan vernuwe tot op die plek wat jy besef maar hoor jy dis moontlik dat hierdie kind se dood baie meer goed sal voortbring as wat hy in sy lewe vermag het en dat dit moontlik kan wees dat omdat God so desperaat is om 'n rede te soek in die ballingskap of in die gevangenis waarbinne ek en jy sit dat hy bereid sal wees om 'n kind te dryf tot op daai punt ter wille van die groter goed wat met uit hierdie ding uitkom. Ek bedoel dit blaas 'n ou se kop om so daaraan te dink, want is dit nie maar die storie van Simpson nie? Dis presies wat met Simpson gebeur het. Die ding het hom so gedryf dat hy uiteindelik gaan staan het tussen daai pilare en hy kon nie anderste as om daai pilare in te trek op al daai mense. En dan nou om daarmee verder en dis miskien nou 'n volgende lering wat ons nie nou gaan hê nie. Wat ek toe nou besef het is en dit is die ding wat my eintlik geskit het toe ek nou sê maar ek wil nog altyd platteland toe gaan en nou eers is dit ook nie meer 'n opsie vir my want waar gaan ek nou heen? Toe besef ek maar dis die probleem is
is die rede hoekom ek dink mense jou heerlikheid verloor is omdat jy weer jou wêreld gaan bou het op pilare. Op nuwe pilare. Ons ou pilare afgebreek, maar toe kom bou ons nou weer nuwe pilare in. En want dinge het nou weer verander. Dinge lyk nou anderste, nê? Ons doen nou nie meer Elijah Africa sê nie, maar ding soos van ouds nie. So jy weet ergens is daar op 'n manier nou weer 'n recalibration, jy weet jy moet nou weer sin maak van jou bestaan in die regte wêreld, nê, die realiteit. Ons is nou terug daar en ek dink hierdie goed het ingesneek en 'n ou het jou lewe weer gaan bou op pilare. En ek dink die uitdaging is jy bereid om hierdie pilare op jouself in te trek? Want jy gaan sterf. Ek dink dit is 'n positiewe sterf. Dit is nie 'n fisiese sterf nie. Ek dink jy gaan sterf in jouself as jy dit doen, maar jy sal opstaan in krag en in heerlikheid, nê, wat ons almal wil hê. Ek dink elke ou moet vir homself uitmaak. Ek dink in my eie lewe is daar definitief pilare. Ek dink byvoorbeeld my tyd, as ek kyk hoe ek my tyd indeel, as ek kyk hoe ek my gedagtes 'n channel waaraan ek dink, waarmee ek besig is, wat ek doen, dan weet ek het weer vir myself nuwe pilare gebou. Want ek dink tog, weet God kon tog mos nou nie vir my verwag om hierdie ding te doen. Dit is mos nou belaglik. Ek meen, kyk nou na die, soos ek nou sê, na die makro-ekonomiese omstandighede. Hoe kan God nou vir my verwag om hierdie ding te doen? Dis absurd. Maar ek dink dis juist wat hy vra. En dit is, ek dink, die uitdaging. So, ja, ek probeer dink of nog iets is wat ek wil sê. Pilare, die positiewe deel, pilare is 'n mensgemaakte ding. So jou tempel, die tempel wat God wil bou, die nuwe Jerusalem, kan nie staan op mensgemaakte tempels nie. Die pilare waarop hy staan, en dit verduidelik die Nuwe Testament, Paulus sê dit, hy sê, weet julle wat, ek het julle opgerig, dan praat hy met sy vriende, met sy mede-apostels, mede-skouspelouens. Dan sê hy, weet, ek dink hy praat met Sefas, onthou ek is een, en ek dink Jakobus, of hy praat met 'n paar ouens, dan sê hy, God het julle opgerig as die pilare van sy gemeente. Julle is die pilare. In die Ou Testament staan daar, my aarde, die aarde, staan op pilare. Nee, dan van die ouens wat die Bybel verkeerd lees sê, o ja, die aarde is plat, want hy staan op pilare. Wel, hy is daar, nee. Maar die pilare is mense. Die pilare is nie fisiese goed, dis nie mensgemaakte goed nie, dis mense. En ek dink, ja, ek weet nie. So Vader, ek wil U eer vir hierdie gesprek en ek wil U eer vir hierdie dag. En Vader, my hart is dat hierdie woord 'n waarheid sal wees op 'n praktiese vlak rondom die volgende generasie. Ek wil spesifiek vra Vader, en ek dink dis die rede hoekom ons gebrek ly of gebrek voel, is omdat daar nie op hierdie stadium nog fonteine is wat oopgaan in die volgende generasie nie. En Vader, dis die ding wat ek vandag wil aanspreek, is ek wil hierdie fonteine roep en ek wil vra dat julle sal begin oopslaan en want ons het hulle nodig om te kan sien. En Vader, ek eer U daarvoor in die naam van Jesus.